PLISA hou jaarliks 'n jongboer kompetisie onder hulle lede. Danksy ons drie borge, Mahindra, Old Mutual Insure en Manitou. Hier is 8 van hulle finaliste. Hierdie jaar het TLI weer so gemaak en het 'n span beoordelaars die jongboere gaan evalueer. Ons TLI jongboer komitee het egter besluit dat ons hierdie jaar 'n addisionele stem op sosiale media gaan uitbring vir hierdie kompetisie. Daarom vra ons vir jou om vir jou gunsteling jongboer te stem deur sy of haar naam na die nommer op die skerm te SMS. Om hierdie finaliste aan julle voor te stel, het ons 'n paar snelvuur vrae aan hulle gestel. Finaliste nommer 8 is twee broers, George en Stefan Kloete van Mpumalanga. Manne, hier is julle snelvuur vrae. Skaapchoppie of steak? Skaapchop. Skaapchop. Visvang of ja? Visvang. Albei. Kan jy dans? Ja. Kan ja. Wat is jou gunsteling bakkie? Toyota. Toyota Land Cruiser. Trekker? Keis. Keis. Kaliber? 308. 375. En boek? Nee, lees nie graag nie. Wild en jag. Wild en jag, stuwe lyne. Vroeg in die vere of laat in die aand nog besig? Laat aan nog besig te wees. Vroeg oggend uit. Hoe laat staan julle op? 6:00. 6:00. Komedie, roman of drama? Komedie definitief. Komedie. Noem drie goed wat altyd voor is in jou bakkie. Patrone. My dagboek en dalk 'n dossierspuit of twee. 'n Kabeltuig, 'n radio en 'n mes. Gunsteling beesras. Brahman wit. Verkieslik. Brahman. Hoe oud was jy toe jy leer bestuur het? 7. 6. Beplan jy eers of trek jy weg en beplan later? Trek weg met die ding en beplan soos dit aangaan. Daai vooraf beplan. Wat kan jy nie met 'n tang en 'n draad regmaak nie? 'n Land Cruiser. Gaan saam met daai stem. Wie is jou rolmodel? My broer en my ma. Ja, my broer. Hoe moet mense jou eendag onthou? Ja, yes, 'n goeie mens, iemand wat altyd wil help. Ja, spontaan, hy wat lag, altyd betrokke is. Jou grootste droom? Sjoe. Daar het my nou sterk vasgevra. Ek dink regtig waar ek sou 'n oorsee se reis wil doen. 'n Maand lank se reis om 'n bietjie die wêreld te sien. Om eendag 'n mega boer te wees. Die werk waarvan jy die minste hou? Draad regmaak. Draad en paaie. Waarmee sal jy nooit wil boer nie? 'n Hoender. Ja, hoender. En 'n melkbees. Maksimum opbrengs of maksimum wins? Maksimum wins. Weeg en wen. Maksimum wins. Kortbroek of langbroek? Kortbroek. Kortbroek. Koeksister of biltong? Biltong. Biltong. Wat doen jy heeltemal anders as wat jy geleer is? Tegnologie gejaag. Op 'n soort minisplan. Onthou om vir hulle te stem deur hulle naam te stuur na die nommer. Alhoewel elkeen van hierdie jong boere wenners is, word net die top 3 bekend gemaak op TLISA se kongres wat sal plaasvind op die 18de September 2019. Vir meer inligting, volg ons op Facebook of Bakkiesblad of maak 'n draai by ons webwerf. Ek sien daarna uit dat julle hierdie jong boere sal ondersteun. Ek groet julle. Ferdie Landman, Jongboer Komitee voorsitter by TLISA. Jongboere, hier om te bly.
Terme en voorwaardes geld. SMS koste is R1.50. Gratis SMS is nie van toepassing nie. Kontakteer jy op 012 804 8031 vir enige navraag.